Want aan die engelen het hy die toekomstige wereld waarvan ons spreek nie onderwerp nie. Die toekomstige wereld waarvan ons spreek is wanneer Yeshua terugkom. Hy sê, hy het nie die wereld aan die engelen onderwerp nie. Maar iemand het ergens getuig en gesê, wat is die mens dat u aan hom dink, of die mens kind dat u hom besoek. Dan is vers 7 ook lees. Vers 7 sê, u het hom een weinig minder as die engelen gemaakt. Met heerlijkheid en eer het u hom bekroon en hom oor die werke van die hande aangestel. Dis die mens, een weinig minder as die engele, net onder die vlak van die engele. Maar, hy het hom gekroon, en hom oor die werke van die hande aangestel, en wat het gebeur? Dus Genesis 1, die skepping. Vader skep die hele wereld, en hy sê vir Adam en Eva, heers daar oor. Vers 8, alle dinge het hy onder die mense voete gestel, want onderwerping van alle dinge aan hom, het hy niks uitgesonder, wat aan hom nie onderwerp is nie. Nou kyk as jy schou op Psalm 8 vers 4. As ek die hemel aanskou, die werke van die vingers, die maan en die sterre, wat u toeberei het, wat is die mens dat u aan hom dink, en die mense kind dat u hom besoek? So David sê, ek sit hier en kyk ek na hierdie massieve groot goed wat u gemaakt het. Die aarde, die uitspansel, die son, die maan, die sterre. Wat dink jy nog aan my? Ek is een spikkelkie net op een van hierdie groot balla wat hy gemaakt het. Vers 6 sê, hy het om weinig minder gemaakt as een goddelike wese, en hy moet eer en heerlijkheid gekroon. Hy laat hom heers oor die werk van die hande. Hy het alles onder sy voete gestel, skape en beeste, die allemaal, en ook die diere van die veld, die voels van die hemel en die visse van die see, wat trek dier die paaie van die see. O Yahweh, ons Yahweh, hoe heerlijk is die naam op die ganse aarde. Daar besing David dit. David skryf een baie mooi psalme lied, hy het dit seker gespeel ook, en hulle het gesing, maar die betekenis van dit is soveel groter, daar word vervul in die Hebreërs. Nou sê hy so, vers 7, hy het om weinig minder as die engele gemaakt, met heerlijkheid en eer het hy om bekroon, dis in Hebreërs 2 vers 7, en om oor die werke van die hande aangestel, alle dinge het hy onder sy voete gestel, want in die onderwerping van alle dinge aan hom, het hy niks uitgesonder wat aan hom nie onderwerp is nie. Daar staan daar, maar nou sien ons nog nie, dat alle dinge aan hom onderwerp is nie, aan die mens. Alle dinge is nog nie aan die mens onderwerp nie.